2025 is hier en daar is baie uitdagings wat ons in die gesig staar. Een daarvan is, hoe gaan ek 'n werk kry in 2025? Baie mense in ons gemeenskap staar werkloosheid in die gesig. Maar daar is stappe wat geneem kan word om 'n werk te kry en nuwe geleenthede te skep. Hier is vir jou 'n paar wenke om jou te help in hierdie uitdagende tyd. Die eerste ding is, hersien en verbeter jou CV. Dit is belangrik om jou CV op te dateer en te verbeter. Verseker dat al jou vaardighede, ondervindings en opleidings korrek weerspieël word. Wees seker om dit professioneel te hou en te fokus op die relevante inligting vir die spesifieke werk wat jy soek. Netwerk is baie belangrik. Maak gebruik van jou persoonlike en professionele netwerke om te hoor van moontlike werksgeleenthede. Dit kan wees om vriende, familie, vorige kollegas en self sosiale media te benut om inligting oor beskikbare poste te kry. Dan moet jy werksgeleenthede gaan soek. Maak gebruik van werkswebwerwe, plaaslike advertensies, werksentra en werksessies om aktief te soek na beskikbare poste. En wees altyd gereed om jou aansoek in te dien en om na 'n onderhoud toe te gaan as jy uitgenooi word. Die volgende punt is om jou vaardighede te verbeter. As jy tyd het terwyl jy werk soek, oorweeg dit om jou vaardighede te verbeter deur kursusse te voltooi, sertifikate te behaal of nuwe vaardighede aan te leer wat jou aantrekliker kan maak vir potensiële werkgewers. En dan wees volhardend en positief. Dit kan 'n uitdagende proses wees om 'n werk te vind. Maar moenie moed verloor nie. Bly positief, wees volhardend en hou aan met jou soektog totdat jy die regte geleentheid vind. Met 'n bietjie deursettingsvermoë en die regte benadering kan jy 'n nuwe werk vind en 'n nuwe hoofstuk in jou lewe en loopbaan begin. Onthou, moenie moed verloor nie. Daar is hulp en ondersteuning beskikbaar vir diegene wat aktief op soek is na werk.